Ons daaglikse reis deur die Bybel. Verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe verniet. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.